Goedemorgen en welkom bij ons oordenking van vanochtend. Nou, soos jy weet, is ons bezig met die story van Samuel en die Filistijnen en die ark van God. En ik vraag dat jy saam met my lees 1 Samuel 6 vers 4. Wat er soort skuldoffer moet ons stuur? Vraag die Filistijnen. Aangezien die plaag jylle en jylle vijf heersers getref het, antwoord hulle, moet jylle vijf gouden swere en vijf gouden muise maak, net soos die wat jylle land laat zwaar kry het. Sodoende sal jylle eer betoon aan die God van Israël. Dalk zal hij dan ophou om jylle, jylle gode en jylle land te teister. Moet nie hardkoppig en opstandig wees, soos die farao en die Egyptenaars was nie. Hulle wou Israël niet toelaat om te gaan nie, totdat God hulle met verschrikkelijke plaag getref het. Dit is my so ongelooflik om hierdie stuk te lees, om te besef dat hierdie Filistijnen het God nie aanbid nie. Maar vir 7 maanden lang is hulle deur plaag getref van God, as gevolg van sy teenwoordigheid. Hy het vir hulle bewys, ek is God, julle gode kan niks doen nie. En hulle roep hierdie ouense afgodspriesters en hulle sê, wat moet ons doen? Hulle sê, manne, ons moet hierdie ding uit ons land uitkry. Hy is bezig om ons afgodedienst, hy is bezig om ons offers, hy is bezig om alles om te krap. Want die mense begin sien, daar is iets groter en sterker as hierdie gode wat ons aanbid. En wat hulle moet doen om God te eer, is om die type van die straf wat hulle gekry het, moes hulle terugstuur na God toe. In goud moes hulle dit bring, die swere en die plaag. Daardoor moes hulle erken, God is God. Hulle moes luister vir die God van Israël. So die vraag is, so baie keer is daar goed wat God oor praat. Mense wat goed verkeerd doen, mense wat halstarrig is en rebels is teenoor God. God wat mense roep en sê, los je sonde, laat staan hierdie gemors, laat staan die goed waarmee jy bezig is. Dit het hierdie ouens 7 maanden gevat van hel om dit te besef. Dit het farao gevat in Egypte, 10 pla wat alles vernietig het, hulle ekonomie vernietig het, alles vernietig het, totdat hy uiteindelik gesê het, God is God, ek is bereid om my knie te buig. Sien, want God is genadig, maar God bly God. En as die Heere vir jou roep en sê, los hierdie goed, maak klaar met hierdie goeders. As die Heere vir jou sê, draai jou leven na my toe, buig jou knie, ek het jou lief, dan is dit al tyd dat ons moet luister. Hoe lang gaat het vat voor ek en jy luister, as die Heere met ons praat? Want hy roep ons uit genade, hy roep ons uit liefde, hy het die perfecte offer gegee om jou vry te koop, los te koop uit die hel en uit sonde uit. En die Heer het jou so lief, dat hy jou nie kan los waar jy is nie, want hy wil jou nie in die ewigheid in verloor nie. Buig nou jou knie, het is nou die tyd om te sê, Heere, hier is ek, vat my lewe, kom ons bid saam. Heere, jammer dat ons baie keer so alstarrig is, baie keer rebels is. En Heere, jy het ons so lief, dat jy ons uit die ewige dood wil red. En Heere, ons sal vandag kom en ons sal ons knie voor jy kom buig en sê, Heere, help ons, vergewe ons, Heilige Gees, kom werk binnen in ons harte, kom werk binnen in ons geest, kom wederbaar ons, kom verander ons in ons binneste, en ons wil ons levens vir u gee, sodat u kan God wees in ons leven, dat ons sal doen dit wat u sê. Neem ons levens oor. Ons vraag dit in Jesus naam. Amen. Gaan leef vandag met die leven wat oorgegee is aan God. Tot ziens. As jy deur vandagse boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydrae.